is hier Ike. En Ike is terug met een pakkie. En hierdie pakkie kom van VIP Cross Stitch af. Nou, hierdie is weer een van hulle PR pakkies wat hulle gestuur het. Maar hierdie pakkie is al het lang gevat op my. Toe kom het uit met die postkantoor gekom. So hulle het hom al die hele tyd hier terug gestuur. Maar ek het dit, dis vandag Sondag. Die hoeveelste? Ek weet nie. Julle gaan môre hierdie video sien Maandag. Nou ek het hierdie pakkie het ek gekry. Hulle het my laas week Maandag gebel. Ja. Om te sê dat pakkies by die poskantoor kan hom kom haal. So ek dink dit is vast. Dit was nou. Kyk, ek is gauw rond hier so. Ek dink dit was omtrent nou 'n maand. Ja. Kan wees, ja. Ok, nou. Kom ons kyk, ons weet ons maar die postkantore vat lang. Ok, nou kom ons kyk. In hierdie ene het ek 3 kruisesteke en 'n ietsie anderste. Nou kom ek wys gou vir julle die ietsie anderste. Ek sien al so uit na hierdie. O, dit voel so lekker. Ek het gedacht gaan glad wees. Maar dit, jy voel die patroon hierop. Nou, dit lyk soos een lipstiffie. Nee? Maar, jy maak hom op, en hy lyk ook soos een lipstiffie. Maar, dit is vir jou naalde. Jy sit jou naalde hierin. Jou kruisiesteek naalde, ons gaan nou kyk as ek ene opmaak. Nee? Sit jy hierin, en ek hom so uitdruk, en jou naalde uithaal. Ja, en hy is een magneet, so hy bly toe, verstaan, hy gaan nie opval en jou naalde gaan uitval nie. Maar kyk hier die mooi patroon. Daar is verskillende prentjies. Ek het gehou van die ene, want dit is natuurlijk bloeisels en dit is blauw. Dit is mooi, ne? Dit ek om soveel was. Maar ek love dit. En dan die goud, dit lyk so mooi. Dit lyk regtig. En dan kom jou naalde hier in. Ons gaan dit nou naalde hier in sit. En dan kyk ons. En dan maak jy hom toe. En dan bere jy hom by jou kruisiesteek goeders. So dit is dit. Love dit. En dan het ek 1 No Name. En 2 Joy Sunday. Nou kom ons toch met die Joy Sunday. Want hulle is klein. Ne? Ja. Ok, dit sien is die kleinste. Hierdie ene. Ok, hier is ons nummer 1. Kijk net hoe cute is dit. Dit jy nie, dit is cute nie. Ek het gedink, dit is oulik. Dit is een lekker vinnige eenetjie om te doen. Ok, ons haal my sakkie uit. Nou ok, jylle weet my authentiteit. Nou, hier achter op die Joy Sunday sakkie is jou instructions en verskillende steke en hoe om te maak, as jy hom klaargemaak het om te was en te strijk en alles. Baie lekker sakkies. Ok, dan hier is ons prentjie weer. Nou, ons prentjie, dit is een 14 count, ne? So jy gaan met 2 stringies werk. Dit is 18 by 17 centimeter. En jy kan sien dat dit gaan baie backstitch hê. Jy kan dit sien. Die ore en die cupcake en die blomme en as ek het raak, nee. Jy gaan definitief half stitches ook in wees. Nee, dit kan jy hier so sien. Daar by die brein en daar die gaan half stitches wees. Ek het nou gedink, jy gaan daar French knots ook in wees, maar nou is ek nie seker nie. Want kyk hier so in die blomme, sê daar is partij van hulle is vierkantig, daar geel, partij is rond. So ek het so amper die idee, jy kan French knots ook in wees. Maar dit is mooi, nie, dit is so, dit is cute, met aan paasjes, laat dink met die hasie oore, en dit is net cute. Ok, sy naam is Peach Blossom, en kyk, ok. En, ek weet nie of ek al vir julle gesê het, wat ek van hou van hierdie Joy Sunday goed, nie, is die prentjie. Geef jou een lekker idee vir as jy dit in een raam wil sit. Sien jy, as jy een pink raam het, met een wit, dit, ja, dit, maak het net mooi. Ok.
Dan het ons patroon. En hier is 22 kleren in. Kan het wees? Oh my word, ja. En hier is, jy het jou full stitches in 20 kleren. Dan heb je 1, 2, 3, 4, 5, 6 kleren in half stitches. Jy het een French knot, sien, en het is die rondes, is jou French knots. En dan heb je backstitch in 2, 4, 6, 7 kleren. Oké. Okay. Nice. En jou 21 en 22 kleren is net in jou backstitch. Jy het nie steke wat jy maak, dit is jou backstitch. Oké. Okay. En dan heb je jou patroon. En dan heb je jou mooi gare. Oké, okay, daar is ons twee naalde. Kom, ek wil jy wees. Sien, daar is jou twee naalde in een sakkie. En dan, ons weet toch, hier gaan die verskriklik baie gare in wees, want dit is een ou klein dingetje. So, daar is die. Nee, moet kyk ek of jy so wees, ja. Mooi, nee. Blauwe en die pink, ek die mooi geel. En dan hierdie kant. Is ook mooi pink en die blauw. En die rooi. Baie mooi. En jy het net een strengje van elk. Want jy het net een strengje nodig. Mooi, nee. Oké. Okay. En hierso is ons patroon. Is jylle skeef of sit ek goed nie? Jylle is skeef, oké. Okay. Wacht. Tazai, oké. Okay. En daar is ons patroon. Lekker klein. Hy gaan jou nie ewigheid vat om te doen nie. Hy is lekker omgekap, ne? Die rante is omgekap. Hoe kan ek het vir julle wys dat julle dit sien? Ek weet het. En mys, hy is omgekap. Die print van die symbole is definitief so dat ek het kan mooi sien. En hy is nie konfetti nie. Jy gaan lekker loop met jou garingkie. Kyk daar. Sien jylle, ek hoop hy focus. Want jy gaan, het is nergens konfetti nie. Jy gaan loop met jou garingkie. En jy gaan hier die achtergrond werkie, so dit is so partial, ne? Tensy jy lis het, dan koop jy vir jou wit, of wat se kleur jy het ook al wil maak, en dan wat kan jy dit werk, as niks het jou keer nie. Maar ja, hier is een lekker eniekie. Ok, is een lekker vinnige eniekie, as jy die dag lis het, om een vinnige eniekie te doen. Ok, dan, nummer 2 is hierdie ene. Jylle weet, ek laat vetplante, ne? Nou hierdie, oh my word, kyk sy naam, Fleshy Pot. Okie dokie. So, okay. Dit is ook een 14 count, hy is 26 by 27 cm. En jy gaan weer eens, kan jy daar sien, ons gaan backstitch heen, ne? Jy kan dit sien. En as ek het reg het, gaan ons French knots ook heen, want kyk daar so by daar. Ja, die is definitief rond. Daar so, en daar so. En ons gaan half stitches hê vir die hieronder, die skaduwee. Ok, so dis die steke wat ek kan sien. Kijk, kom ons kyk. En is geen van hulle is moeilike steke. Not one. Maar dit is so mooi. Ek laat om te sien hoeveel kleren is hierin. Is dit nie mooi nie? Ek love dit. Ok, dit is ons patroon. Ons patroon is voor en achter, die is definitief French knots in. Ok, en hierso is 44 kleren in. Ja, ok, nice. Ek hou daarvan. 44 kleren, ja. Ja, ok. En hier is vol steke in 43 kleren, dat jy half stitches in 2, 4, 5 kleren. Nou, waar kom die half stitches allemaal? Is dit allemaal net hieronder? Dus kyk. 1, 2, 3, 4, ja, 5.
Ok. En dan het jy jou French knot, ne? Dit is een van het, en dit is die. Jou French knots is die swart kolletjies. En dan jou backstitch. En jou backstitch is in twee kleren. En dit is net om al die omlijn te doen. Om meer definitie te gee. Ek hou daarvan. Ok. Kijk hoe mooi kleren. Oh, lijkt dit niet mooi nie. Kijk net daar. Gorgeous. Ok, en hier so is ons twee naalde. Ne? En ons kleren. Ok. Die ene is nou aan mekaar vastgestapel. Kan ek nog maak. Hoe gaan ons maak? Ok. Oh, ek sê mooiste kleren in. En kyk net die skakerings, ne? Dit is mooi blauwe. En kyk hier so by die groene. Sien jylle? Die skakerings van groen. En hier so, die skakerings van pers. En dan dus 3, 6, 5, 5, 200. Ok. En dan die kant. Weer, kyk al die skakerings van groen. In blauw. Sien jylle? Nou, dit is waar dit gaan. Mooi maak. Definitie gee. Die feit dat al die klomp kleren hier is. Kom. Die mooiste kleren. Gorgeous, gorgeous, gorgeous. Ok. Kijk daar as ek hulle so neerset. Is dit nie net mooi nie? Ek love dit. Prachtige kleren. Ok. En dan hier so, is ons canvas. Sien, is jy baie groot nie? Jy gaan werk hier aan, maar is jy baie groot nie? Weer eens, rante is omgekap, moet ek hier dat hy uitrafel. Jy het jou legends hier so. Hulle is, hierdie ene is so dat jy dit lekker kan sien, verstaan. Hierdie eniekie is een bykie, jy kan toch die nommerkies nie goed sien. Hy sê het nie so, maar ek bedoel so maar het klein is, verstaan. Hierdie ene is maar een bykie groter. Hierdie het ook een lekker breë rand. Ek hou daarvan. Weer in sy pasjel, so jy gaan nie die achtergrond doen die wit nie, maar jy kan as jy wil. Ok, kom eens kyk ons print. Nee man, ek dink jy gaan so moeilik werk nie. Nee, ek dink nog as hy gaan lekker werk. Want hy sy symbole loop, verstaan jy, is nie enekie, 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 enekie nie. Aha, sien. Ek dink mys gaan lekker aan omwerk, kyk daar. Ek dink het gaan een lekker eniekie wees, jy gaan baie steke doen, bro. Ga die in die dag klaar maak, he. Wat as ek sal nie kan het in die dag klaar maak, he. Maak hou daarvan. Jou flesje pot. Okie dokie. Dis nie die naam wat ek geet nie, maar nou ja, okie. So daar is nummer 2. En dan die laaste ene. Die nou neem ene. Toe ek hierdie ene sien, ne, wat die nieuwe release van hierdie uitkom. Ek geweet ek moet het heen. Ek moet nie. So, ons raas net geklaar. Oeps, sorry, ene. Ek drink nog my vinger ook al in julle in. Ok, nou. Ons kry saam met hom ons sakkie, hierdie keer het ons weer kooi visie, met ons vingerhoekie ring, kom ek al het uit. Kan ek vir jou beter wees. Jou, hy kom so om jou vinger, en jy kan hom groter of kleiner stel, want hy is, sien, jy kan het stel, vir jou vinger, ek is net, hy maak my vinger dom. Ek kan nie lekker gewerk hiermee nie. Ek is seker maar net, omdat ek gewoonte sê. En dan natuurlijk jou threader. Ek love hierdie threaders. En dan jou fluff balletjie met jou 1, 2, 3, 4, 5 naalde in.
Ne? Nou sien, hierdie. Kan jy hier so in jou. Jy kan eindelijk jou hele fluffballiekie hier indruk. Om jou naalde vast te hou. Ne? En dan ek jou fluffballiekie aftrek. En daar soos jy ding met jou naalde in. Ek dink jy kan ook jou fluff dit sonder die fluffballiekie inset. Ek is nie seker nie, dink amper so. Ek wonder, kom ons kyk. Kom ons kyk, as ek dit sonder my fluffballiekie inset. Want die gaatjies onderin. Gaan hulle nie die gaatjies vul nie. Ja. Ek het te bang nie hulle val die gaatjies in. So ek sal definitief my fluffballiekie hier indruk en dan my naalde. Kiedoukie. Ek love die ding. Ok. So dit is die toolkit. Hou van die toolkits wat hier nie saamkom. En dan, hier so, so spreekie. Oh, is dit nie mooi nie. Oh, kyk net daar. Is dit nie gorgeous nie? Nou ek love a Christmas rose. Ek het nog nie al hierdie kleren gesien nie. Maar ek love a Christmas rose. En hierdie is net gorgeous. Absoluut stunning. Dit is mooi, ne? Ek love dit. Ok. Nou, hierdie is die 11 count, ne? So, jy gaan met 3 strengetjies werk. Dan het hy ook selfde instructies soos wat achter op die Joy Sunday is. Is hier so. En dan het hy sy patroon. Ok, sy patroon is baie mooi geprint, hoor. Die blokkies is nie baie groot nie, maar dit is ok. Dit is so duidelik geprint dat dit nie saak maak nie, want ek kan alles sien. Definitief. Sien, kyk daar. Kan sien. Hy is mooi geprint. Sien. Mooi duidelik. Ok. En hier is 48 kleren in. Okie doukie. Ek hou daarvan. Ek hou van die 48 kleren. En dit is 40 by 60 centimeter. Nou, ja, ek moet vir julle sê, ek was nogals bang, ne, toe ek die nie bestel, dat hy dalk van daai gaan wees, soos daai, en dat ek vir julle gewys het, wanneer ek besig is met die tuinstoel, met so onder die aftak, waar al so baie swart het is, nou ek was bang, hierdie ene gaan ook so wees, vooral hierso, by die achtergrond. Maar as jy wat, as jy kyk die print, ek weet nie of jy het al kan sê nie, is hier so eilink een blaar, wat groen is, en dan swart. Denk jy, jylle kan dit lekker sien. So ek was bang, dit gaan als swart wees in die achtergrond. Maar as ek die patroon so kyk, dan denk ek nie, dit gaan wees nie. Kom ons kyk. Hierdie een is ook, hy is omgekap, sy kante, ne? Hy het thumbnail geprint en een baie groot legend hier so is absoluut diamond painting geprint en dan het hy hieronder ook die grootte en ek weet nie wat hier staan nie en dan hierbo sê hy vir jou dis een 11 count ok en hy is baie mooi geprint hoor misschien dis wat ek sien jylle hieronder. As dit net swart sou gewees het, dan sou hierdie nie hier gewees, want dit is die blaar gedeelte, wat ek kan sien daar in die donker. Sien, want hierdie ligte blauw, dink ek is die swart. Hier is nie eens 3-10 in nie. Wow, ok. Dit is 8-2-3, hierdie ligte blauw. Nice, ok, so hier is nie eers 3-10 in nie, hier is 9-3-9, maar dit is die geel symbool. Ok, so hulle het in plaas van swart, hulle 9-3-9, maar dit is nie baie nie, verstaan, kyk hoe min geel is hierin.
as jy kyk daar aan die bokant ook. Ok, ek het hoop vir die ene. Oh, ek dink het gaan, as ek het so kyk, dan dink ek gaan het baie mooi lyk. Jy gaan werk aan die ene hoor. Hierso is, ek dink nie dit is soos hier konfetti nie. Dis het baie kleure, so jy gaan, oh, ek kan nie wag om jy aan te werk hier. Oh man, ek wil aftree en ek wil kruisie steek en, jy laat die man gesoek. Ok, ek wees vir julle sy print, ek dink hy is baie mooi duidelik geprint. Dit is nie, daar is even te veel issue met sy print nie. Very nice. Ok, ek hou hiervan. Ok, kom ons kyk. Ons kleren, hierdie ene, sy garen, sy ook, kom ook in die los. Ek kan nie dink, hierdie los kartonnetjies, nie in die vas, soos hierdie nie. So jy kan of vir jou ring kry, amper soos 'n gordynring of daai, né, wat jy hulle almal kan aan vashak, het hulle so hang, of jy moet vir jou een van daai goed kry wat ek ook het, wat van die plastic is, met die nommertjies op, wat jy jou garentjie self daar aan kan sit, daai ding, wat sy naam ek kan opkom hee. Ok, nou kom ons kyk hier, oh, kyk net hierdie mooie kleren, kyk net hoe mooi, oh, hoe mooi, kyk net hoe mooi, is dit die mooi vibrant en, oh, gorgeous, dit is net absoluut gorgeous. Ek wil nou nie een vir een hulle vir julle wys, so gaan nou kyk of ek hulle so kan uitsprei, is mooi nou. Is die mooiste kleren in. Absoluut. Kijk net hier so, kijk hier die. Kijk hier die lemmiekie groen. Gorgeous. Ok. Hier zijn so baie mooie kleren wat ek sien. En op jou het gaan ek allemaal vir julle wees, maar so kijk. Julle moet maar net kyk. En kijk hier die oranje. Hoe staan hy uit? Wow. Is dit nie mooi nie. En dan net kyk die kleren wat ook uitspring of my sê, wys my. Dit is iets te veel wat mooi is. Dit is net absoluut gorgeous. Kyk hy pinke. En hy die pers. En probeer om het nou vir julle. Kyk, hoe kan ek het vir julle wys? Dis nou al wat hier is moeilik maak. Dis moeilik om vir julle te wys, al die kleure. Maar ek dink julle het die idee van die meeste kleure. Ken jy daai groene? Blauwe? Pinke, gele, oranjes, gorgeous, absoluut gorgeous. Ok, ons bring hulle net weer by mekaar, dat hulle net weer in die sakkie sit, dat hulle nie wegraak he. Ok, dat is hy. Ok, ons sit hulle net weer in die sakkie. Hulle moet korter maak. Anneste, kom ek hulle het ook verloor. En dit sal nie jammer wees. So, baie mooi kleren, baie mooi print, loved it. My ander twee, Joy Sundays, loved it.
mal oor hierdie ouwerkie. So, dit is vandag se pakkie. Julle moet onthou, gaan kyk. Dit raak moes nou weer Black Friday ook, maar gaan kyk. Hierdie VIP Cross Stitch het, as jy bo, sekere bedrag is daar free shipping. Onthou, ons het 'n 10% discount code wat jy kan gebruik, wat onder die video sal wees. Die links vir al hierdie goed sal onder die video wees. Ja, gaan kyk vir hulle sales. Hulle het, daar is permanent, soos koop 4, kry 1 vir niet, sulke goeders. So, ja, baie dankie, dat julle my pakkies aan my opgemaak het. Dit hier is nog iets wat ek vir julle wou sê nie, Anke staan nie so achter my, en maak so my kop te mekaar. So, julle moet, lekker dat, en lekker kraft, en lekker kruisie steek, lekker shop, en dan sien ek julle, in die volgende video. Bye bye.